Wanneer een mens Suzanne Steyn se stem hoor, kan en wil jy nie anders as om te luister nie. Haar menswees is aangrypend, haar ondervinding sonder grense. En sy het vanoggend kom inloer sodat ons haar 'n bietjie beter kan leer ken binne grense. Suzanne, baie welkom, is lekker om jy te hê. Also baie dankie, is baie lekker om jy te wees. En het klink wonderlik al hierdie goed wat jy sê oor hierdie gas van jou. Ja, maar dis alles die waarheid. En ek wil sommer begin by jou kinderjare. Jy het in Ceres groot geword. Dis reg, ja. Ek het op Ceres groot geword, gebore en getoe, groot geword daar, lekker koue winters. Dis seker hoekom ek nou nog nie van appels hou nie, want daar was altyd die reuk van appels oral. En ja, skool gegaan en toe in, hier in die middel van Standaard 8, toe is my pa verplaas Middelburg Kaap toe. En toe is ons Middelburg toe. En dit was vir my nogal 'n groot aanpassing van die Boland na die Karoo toe. Maar die wonderlike ding is, dis hoekom verandering so goed is, want daar het ek my liefde vir die Karoo gekry. Mm. En wanneer jy mens kyk na jou loopbaan, ek meen waar en wanneer het jy besef dis die rigting wat ek wil inslaan? Ek weet nog steeds nie wat ek wil doen. Weet jy Elsa, ek het drama gaan swat, ja. Maar ek het nie geweet, jy weet, my die vakke wat ek op skool gehad het was glad nie. Dit was so oop en so wyd. Jy weet daai van ag jy kan enigiets doen. Het ek drama gaan swat en ek het baie gou agtergekom dit is nie my ding nie. Ek gaan nie die op die verhoog kan staan nie. En toe het ek maar so aangegaan. Ek het jy weet toe klaar geswat het, het ek gaan werk by 'n lemoenwynmakery en 'n plaas wat makadamia neute hulle dit gegroei en uitgevoer. En toe het ek oor see gegaan en teruggekom en toe sê my ma vir my nou gaan jy 'n werk kry met 'n naam. Ek nou wat nou. En toe beland ek baie toevallig in die journalistiek en ek onthou die ek het die ou gaan sien die dag wat die redakteur was by die Burger wat mense aangestel het en hulle ek het toe hulle bel, toe ek hulle bel toe sê hulle vir my nee, hiersoos nie werk nie. Toe sê ek ja, maar ek stel so belang, ek wil net kom kyk, kan ek nie kom kyk nie en toe gaan ek nou en ons doen toe die onderhoud en die volgende dag daai jaar het hulle nog telegramme gestuur. Die volgende dag toe is daar kom maar 'n telegram by die huis aan met sê kan jy oormôre begin werk? En dit is toe ek daar begin het. En alles was maar so half toevallig. Die een ding op die ander ding gevolg. En radio en TV werk het toe daarna gevolg? Nee, dit was nog 'n lang pad gewees. Want na die Burger is ek na die tydskrifte toe. Ek is Sari toe. En toe het ek Vryskut gewerk vir 'n tyd. En toe het ek by Huisgenoot gewerk. En terwyl ek by Huisgenoot gewerk het, het ek een aand was ek by 'n fliek gewees en daar's toe mense wat by KFM betrokke was. En ons begin toe so gesels en hulle sê vir my, "Hoorie, hoekom kom doen jy nie 'n audisie om nuus te lees by ons nie?" En ek dink, "Nee." En ek dink toe, "Oké, laat ek nou gaan en ek maak 'n afspraak vir die audisie in die oggend van die wat die audisie sou plaasvind, besluit ek maar ek kan dit nie doen nie. Dit is net heeltemal onmoontlik." En ek kanselleer dit toe. En 'n jaar later toe kry ek hulle weer by 'n partytjie vir geleentheid. En toe sê hulle, "Wanneer kom jy nou vir daai nuusaudisie? Hulle soek nuuslesers." En toe gaan ek vir die audisie en toe kry ek die werk. En toe begin ek nuus lees by KFM en dit was fantasties. Ek het gedink, "Jo, ek is nou die wonderlikste ding op aarde." Toe het ek nog steeds by Huisgenoot gewerk en toe het ek by KFM nuus gelees en later het dit, jy weet, het dit te veel geraak. Ek onthou dat ek een oggend by Huisgenoot moet ek gou gaan nuus lees en toe hardloop ek na die huispak toe en ek spring in om in en daar hak hy vas in die middel van 'n vloer. En ek besef maar jy weet die rooi lig gaan aan, dan moet jy daar wees en ek druk die huispak so oop en ek spring af en ek jaag in my karretjie seepunt toe en gaan lees die nuus. Toe dit later aan 'n bietjie botsende belangrike geraak. En omdat ek so lui is om te skryf en lui op spertye om dit te maak, het ek toe nou ek het toe geweet, weet jy, toe het ek geweet hierdie is so naas moontlik wat ek ooit sal kom aan my droomwerk is uitsaai. Jy het ook die voorreg gehad om saam met Rian Kruiwagen te kon werk. Hoe was dit gewees? Ek lag nou want ek dink almal sal dink Rian is ernstig en baie professioneel wat hy ook is. Maar ek dink nie aan die kere wat ons agter die jy weet wat jy daar sit en dan lees jy nou 'n bulletin en dan moet jy nou baie ernstig wees en dan sal Rian iets kwytraak. Jy weet jy almal ken hom hoe goeie sin vir humor hy het. Sla iets kwytraak wat jy oor wil lag en dan kan jy nou nie want jy. So dit was baie wonderlik want ek het my audisie by Rian gedoen. En ek het toe nog by Huisgenoot gewerk en ek het hom een oggend ek het toe uitgevind hy is die persoon wat die audisies doen vir televisie nuus. En ek bel hom toe en ek is toe nou in die Kaap, ek bel die oggend en ek sit die foon neer want dit is nou net 'n groot oomblik. En ek hou aan moet bel en jy weet want
ek moet nou hierdie afspraak maak. En uiteindelik kry ek sy antwoordmasjien. En uiteindelik na 4 oproepe wat ek elke keer die foon neersit, kom ek toe nou so ver om die boodskap te los. Ek dink ag, hy gaan my tog nooit terugbel nie. Ek ben Rian, kry ek so. So waar, 5 minute later lui die telefoon en hier is hierdie stem in my oor. En hy sê nee, kom. En toe het ek my audisie by hom gaan doen en ek kan wat my opgeval het is die man was net so ongelooflik warm en vriendelik en gewoon. En 5 jaar later eers het ek toe die werk gekry. Maar ja. Dis darem al wonderlik om hierdie tipe van stories te hoor, want ek dink op so 'n manier leer 'n mens daai tipe van mense ook beter ken. So ons gaan nou verder gesels. Bly ingeskakel vir die res van hierdie gesprek. Ons gesels nou verder met Susan Stein wat besluit het om vanoggend in die ateljee te kom kuier. Susan, watter deel van uitsaai geniet jy die meeste? Weet jy, ek dink dit is soos of jy vir iemand vra waarvan hou jy die meeste, die see of die bosveld? Iemand wat albei die plekke ken. Want elkeen het sy eie lekkerte en sy eie plesier. Ek dink radio, as jy vir mense vra wat in radio en in televisie werk, dan sal mense vir jou sê radio is baie lekker want dit is baie eg. Dis eerlik, dis natuurlik. Jy kan regtig iemand leer ken as jy onderhoude doen. En jy gesels met die gehoor, dis baie intiem en warm. En televisie is weer daai adrenaline en opwinding. Maar ek het dit baie lanklaas beleef, so. Nou, jy het ook al 'n hele paar toekenninge ingepalm, waaronder 'n ATKV toekenning vir beste leefstylprogram van Afrikaanse radio, ATKV toekenning vir beste aanbieder en onderhoudvoerder, ook Afrikaanse, dit was vir Afrikaanse televisie, en dan ook 'n toekenning vir beste aanbieder en onderhoudvoerder van Afrikaanse radio. Wat beteken so iets vir jou? Dink, seker maar wat almal sê, jy weet wel, jy daar sit in werk en swoeg en sweer, dan dink jy nou, dis die laaste goed waaraan jy dink. Jy weet, jy is maar net besig om jou werk te doen. En dan as so iets gebeur, dan is dit lekker. Dit voel soort van goed, ek is op die regte pad, daar is dit werk vir mense. So, ja, dit is 'n soort, okay, lekker, en dis 'n soort aansporing. Ja. Is daar 'n interessante persoon, gesprek of onderhoud wat vir jou uitstaan, wat jy sou uitsonder? Wel, ek sal sê vanoggend se onderhoud. Baie dankie, ja. Weet jy wat, ek dink elke persoon met wie jy praat nie. Ek weet, dit gaan nou miskien 'n bietjie vaag klink en so aan, maar elke persoon met wie ek nou al 'n onderhoud gevoer het, het iets, ek hou van mense en ek hou daarvan om te weet wat mense voel en wat mense laat tik. En elke een met wie jy praat, het iets. Jy weet, partykeer praat jy met iemand en jy dink, hoe gaan ek nou hierdie onderhoud aan die gang hou, want hierdie persoon, ja, nee. En die wonderlike ding is, as iemand dan, jy weet, begin ontdooi, en op die einde dan eindig jy met 'n heeltemal 'n ander mens, as die persoon met wie jy begin het. So, mense, ja. Is daar iets vreemds of interessants, dalk iets snaaks wat al gebeur het, terwyl jy uitsaai? Ja, jong, ek probeer nou hard dink. Wel, ek weet nie, jy weet, behalwe goed soos dat jy dink jou mikrofoon is af en dan is hy eintlik aan en jy sê 'n woord wat jy nie moet sê nie. Ja. Of jy weet, jy iets val, wat eendag gebeur het, ek het nuus gelees en ons was oplig geweest. En die volgende oomblik lui my telefoon, ek het vergeet om die telefoon op sag te sit. En die mense wat my bel, sê na die tyd vir my, hulle bel my, want hulle wil nou met my praat, en hulle, terwyl hulle na my sit en kyk, hulle dink toe dis groot pret, en hulle dink toe wie is die simpel persoon wat nou vir Susan bel terwyl sy op lig is, en toe sit nou hulle. Maar ja, dis baie snaaks. Ek dink 'n mens sukkel om so iets te glo. Wanneer is wel waar, hoor. Dis 'n ware storie, dis 'n ware storie. Ja. Wanneer 'n mens kyk na iemand wat byvoorbeeld droom om miskien 'n loopbaan in hierdie bedryf te volg, wat sê is die belangrikste les wat so iemand moet leer? Kryf jou aan 'n droom. Nee, dit is nee, ek dink as jy ek dink die belangrikste les is jy moet kan aanhou, weet jy? En jy moet kan nee vir 'n antwoord vat. En as jy een deur toe gaan, dan is daar 'n ander deur wat oopgaan. Ja. Maar ek dink die belangrike ding is hou aan. Ek het al so baie mense gehad wat vir my sê, "Maar ek wil so graag dit doen, maar ek het hulle nou gebel een keer en nou kom niemand terug na my toe nie." Dit werk nie so nie. Jy moet bel en bel. En ek dink dis iets wat ek geleer het as joernalis, is dat jy moet aanhou en aanhou en aanhou en aanhou soos 'n druppende kraan en uiteindelik moet iemand na jou toe terugkom. Ja. Nou ons gaan nou weer eens nog verder gesels, so bly ingeskakel. Ons gesels net hierna verder. Ons sluit nou af met vanoggend se gesprek met Susan Stein. Susan, waarmee is jy deesdae besig?
Ek is betrokke by Idea Candy. Dit is 'n produksiemaatskappy wat kyk net verslag en pront uit en kyk net in gesprek doen vir kyk net. En ek is betrokke by RSG en ek doen 'n program op RSG onder meer met die naam van Rand en Sent wat 'n finansiële program is wat ek nie gedink het ek ooit sal doen nie. En ons het dan net 'n boek saamgestel van die gesprekke wat in die program al of van die onderwerpe wat al bespreek is in die program. Ja. So dit is baie interessant, is hy al vrygestel? Hy is inderdaad nou 'n week of wat gelede, so hy is op die rak. As jy jou finansies wil opknap, dan kan jy vir hom gaan aanskaf. Dis 'n baie goeie idee, maar jy reis ook graag. So watter plekke lê jou na in die hart? Also weet jy nie, dit verander gelukkig, nê? Gelukkig verander die lewe is so veranderlik, want ek het toe ek jonger was ek baie gesteld op Europa en ek wil Europa leer ken. En hoe ouer ek geword het, het ek meer jy weet Afrika en die Ooste interesseer my nogal baie. So dit is die maar ek gaan in September gaan ek 'n deel van die Camino stap in Portugal, so ek sien baie uit daarna. Ja, dit klink baie opwindend en vir iemand wat miskien al omtrent die wêreld plat gereis het, waaroor droom jy nog? Weet jy wat? Ek wil nog reis. Dit is vir my 'n baie lekker ding om te doen, want ek dink wanneer jy op reis gaan, dan los jy alles wie en wat jy is, los jy. En dis net jy met jou klere en jou sakkie en jou paspoort en jy's oop, jy kan alles wat om jou gebeur, kan jy ervaar en jy kan dit voel en dis 'n nuwe reuke, dis nuwe mense, dis nuwe kos wat jy kan probeer. So my altyd so vreemd as iemand sê hy het iewers oor see gereis en hy was so ongelukkig want hy kon nou nie sy gewone spek en eiers eet vir ontbyt nie. Dan dink ek maar jy kan dit by die huis kom eet. As jy iewers gaan reis, dan wil jy eet wat daai mense daar eet. Al is dit dan nou ook, ek weet nie, vis eiertjies vir ontbyt of wat ook al. Ja, dis belangrik om ander kulture te verken. Ja, ervarings te hê. Jy sit ook met 'n lewensafrigter sertifikaat. Vertel ons 'n bietjie meer. Ja, kan jy glo? Ek het wat hulle sê 'n life coaching kursus gedoen. Want eintlik dink ek wou ek 'n sielkundige geword het, want ek die een ding van media is as jy met 'n opinie oor iets uitspreek, terwyl wanneer jy kan nie jou opinie oor mense uitspreek nie. Jy weet, jy moet die persoon toelaat om te kan wees wie jy is. Jy kan nie iemand in 'n boksie druk nie. En ek dink dis ook om ek belangstel in sielkunde. Wie is jy? Wat laat jou werk? En wie is daai persoon en wat laat hom of haar werk? So ek het die leefstylafrigtingskursus gedoen, want ek het gedink dit is, jy weet, dit is en ek doen dit. Ek probeer om dit te doen. Ek probeer. Dis net moeilik. Jy weet, dis 'n rigting waarin jy moet fokus, soos media rigting is waarin jy moet fokus. En dis nie iets wat jy gou-gou op 'n maandagooggend vir 3 ure kan doen en dan eers weer 2 weke later nie. En die ding is net, jy weet, die werk wat inkom, dan sit nou maar nog 'n media werk en dis nog, jy weet, 'n journalistieke ding wat inkom en dan doen jy dit want dis nou maar wat jy doen. En jy is ook lief vir fotografie. Ek is nogal, ja. Ek hou van fotografie, ja. Ek was nou in Zanzibar gewees in Maart en ek was op my eie gewees en dit is fantasties, want ons het niemand wat vir jou sien nie, jy het nou al genoeg foto's geneem. So ek het in elke hoek en gat ingekruip en foto's geneem, is my baie lekker. Wanneer 'n mens so gereeld met die nuus te doen kry, is dit maklik om miskien 'n bietjie negatief te raak oor dit wat in die wêreld aan die gang is. Hoe bly jy positief? Want ek dink 'n mens moet dit nie te ernstig opneem nie. Weet jy, want ek het mos nou self 'n joernalis, so ek het mos nou self uitgegaan as iemand sê daar's 'n groot protesoptog of daar's 'n groot vloed. Ja. Dan kom jy daar dan is dit nie so groot nie, maar jy neem nou maar foto's, jy weet, uit 'n hoek uit om daai voorblad foto te kry. So ek dink net nie 'n mens moet dit so ernstig opneem nie. Jy weet, want vir elke slegte nuus storie is daar 10 goeie nuus stories. En nuus gaan altyd, jy weet, sleg bly. Jy weet, want dit is wat koerante verkoop. So ek dink 'n mens moet net nie dinge so ernstig opneem. Op daai noot moet ons jou nou groet, maar wat 'n voorreg was dit nie om met jou te kan gesels vanoggend nie. So. Ons het 'n groot voorreg vir my om met jou te kan gesels. Dankie dat jy ons kon kuier het. Dit was dan Susan Stein.